Hi, baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Eksodus 4 doen. Kom ons maak ons oop toe en vra vir die Here om van sy woord oop te maak. God ons Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Okay. Toe antwoord Moses en sê, maar as hulle my nie glo nie en na my stem nie luister nie, maar sê, die Here het nie aan jou verskyn nie. Daarop vra die Here vir hom, wat is daar in jou hand? En hy antwoord, 'n staf. En hy sê, gooi dit op die grond. Toe gooi dit op die grond. En dit het 'n slang geword en Moses het daarvoor gevlag. Toe sê die Here vir Moses, steek jou hand uit en gryp dit aan die stert. Hierop het hy sy hand uitgesteek en dit gegryp en dit het 'n staf in sy hand geword. Sodat hulle kan glo dat die Here, die God van hulle vaders, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob aan jou verskyn het. En die Here het verder vir hom gesê, steek tog jou hand in jou boesem. En hy het sy hand in sy boesem gesteek. En toe dit uittrek was sy hand melaats, so sneeu. Oh my goodness. En hy sê, steek jou hand weer in jou boesem. En hy het sy hand weer in sy boesem gesteek. En toe hy dit uit sy boesem uittrek, was dit weer soos sy ander vlees. Vers 8. En as hulle jou nie glo en aan die eerste teken geen gehoor gee nie, dan sal hulle die laaste teken glo. En as teken. Nee, ons as mense hou van tekens, wel ek is een van hulle. Vers 9. En as hulle ook hierdie twee tekens nie glo en na jou stem nie luister nie, neem dan van die Nil se water en giet dit op die grond uit. Dan sal die water wat jy uit die Nil neem op die droë grond bloed word. Toe sê Moses aan die Here, ag Here, ek is nie 'n man van woorde nie. Van gister of van eergister af, of vandat u met u knegg gespreek het, want ek is swaar van mond en swaar van tong. Ek het een keer 'n predikant oor preek om te sê, hy het gesê, Moses het gehakel, hy kon nie lekker praat nie. Ek weet nie hoe hy dit weet nie. Vers 11. En die Here antwoord hom, wie het vir die mens die mond gemaak? Of wie maak stom of doof? Of siende of blind? Is dit nie ek die Here nie? Gaan dan nou heen en ek sal met jou mond wees en jou leer wat jy moet sê. Maar hy sê, ag Here, stuur tog deur wie u wil stuur. Toe ontvlam die toorn van die Here teen Moses en hy sê, is jou broer Aaron, die Lewiet, nie daar nie? Ek weet dat hy goed kan praat. En hy gaan ook uit. En hy gaan ook al uit om jou te ontmoet. En as hy jou sien, sal hy bly wees in sy hart. Nou, vers 14, toe ontvlam die toorn van die Here teen Moses, en ek dink God het kwaad geraak vir Moses. Moses het baie teëgekap met God se instruksie. Vers 15, jy moet dan met hom spreek en die woorde in sy mond lê. En ek sal met jou mond en sy mond wees, en julle leer wat julle moet doen. En hy moet vir jou met die volk spreek, en dan sal hy vir jou 'n mond wees, en jy vir hom 'n God wees. Wat? Nou,
vers 16. En hy moet vir jou met die volk spreek, en dan sal hy vir jou 'n mond wees, en jy vir hom 'n God wees. Nou die woordjie God is met 'n klein letter geskryf. Ek weet nie wat hulle bedoel met Aaron sal vir Moses, of Moses sal vir Aaron 'n God wees nie. Vers 17, neem dan hierdie staf in jou hand waarmee jy die tekens moet doen. Vers 18, toe gaan Moses weg en kom by sy skoonvader Jether terug. En hy sê vir hom, laat my tog trek na my broers terug en na my broers terug gaan wat in Egipte is, om te sien of hulle nog lewe. En Jethro sê vir Moses, gaan in vrede. Ook het die Here vir Moses in Midian gesê, gaan heen, keer terug na Egipte, want al die manne wat jou lewe gesoek het, is dood. Moses neem toe sy vrou en sy seuns en laat hulle op 'n esel ry terug na Egipte land. Moses het ook die staf van God in sy hand geneem. En die Here sê vir Moses, nou dat jy wegtrek om na Egipte terug te gaan, kyk dat jy al die wonders voor Farao doen, wat ek in jou mag gestel het. Maar ek sal sy hart verhard, sodat hy die volk nie sal laat trek nie. Dan moet jy vir Farao sê, so spreek die Here, my eersgeborene seun is Israel. Okay, so die Here sê vir Moses, nadat jy wegtrek om na Egipte terug te gaan, kyk dat jy al die wonders voor Farao doen. Wat ek in jou mag gestel het, maar ek sal sy hart verhard, sodat hy die volk nie sal laat trek nie. Vers 22, dan moet jy vir Farao sê, so spreek die Here, my eersgeborene seun is Israel. So obviously nou Jakob se mense wat hy moet uitbring. Daarom beveel ek jou, laat my seun trek, dat hy my kan dien, maar jy het geweier om hom te laat trek. Kyk, ek sal jou eersgeborene seun laat sterwe. En op die pad in die herberg het die Here hom teëgekom en wou hom doodmaak. Toe neem Sipora 'n skerp klip en sny die vooruit van haar seun af en gooi dit voor sy voete en sê, waarlik jy is vir my 'n bloedbruidegom. En hy het hom laat staan. Toe het sy gesê, bloedbruidegom, met die oog op die besnydenis. Die Here het ook aan Aaron gesê, loop Moses teëgemoet in die woestyn. En hy het geloop en hom by die berg van God aangetref en hom gesoen. Daarop vertel Moses en Aaron al die woorde van die Here, waarmee hy hom gestuur het, en al die tekens wat hy hom beveel het. En Moses en Aaron het weggetrek, en Moses en Aaron het vertrek en al die oudstes van die kinders van Israel bymekaar laat kom. En Aaron het al die woorde gespreek wat die Here aan Moses gesê het, en die tekens gedoen voor die oë van die volk, en die volk het geglo. En toe hulle hoor dat die Here op die kinders van Israel ag gegee en hulle ellende aangesien het, het hulle in aanbidding neergebuig. Dis die einde van Eksodus 4. God het baie met Moses gepraat. Okay, tot volgende keer.